Goeiedag, dit is Laurentia, de kop wat praat, en ek lees vir ons vandag een stukje uit Matteus 7 vanaf vers 7 af. Hou aan met vraag en God zal vir jou gee. Hou aan met soek en jy sal kry. So wat hoor ons hier, dat dit wat jy op die stadium die Here voor vertrouw, dat jy om dit moet vraag en dat jy moet soek, die antwoorde gaan soek, hy wil dit vir jou gee. Dan leer ons verder, hou aanklop en God zal die deur vir jou oopmaak. Elkeen wat so volhardend vra ontvang, en wie anhou soek kry, en vir elkeen wat anhou klop, sal God oopmaak. Julle as ouers sal toch nie vir julle kinders, as hulle brood vra, klippe gee nie, of as hulle vis vra, vir hulle slange gee nie. As sondige mense soos julle dan goed weet, om goeie dinge aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle hemelse vader goeie dinge gee, aan hulle wat het van hom vra. So wat ons hier leer is, waar die Here sê, ons moet om vraag vir die goed wat ons nodig het, en dan moet ons om vertrouw dat hy dit aan ons sal voorsien. Dit is nou die Jehovah Jireh, die God wat voorsien. En ek weet in hierdie tyd is daar baie mense wat hulle werk verloor het, en, of wat minder salaris kry, en partykeer is daar mense wat op hierdie stadium geen inkomste verdien nie. En daarom verklaar ek hierdie oor jou, dat die Here ryklik aan jou behoeftes sal voorsien, dat mense gehoorsaam sal wees, en sal uitdeel daar waar hulle kan uitdeel, en sal voorsien, want God gebruik mos maar ons om mekaar te help, en ek bid dat God dan ryklik in elkeen van julle behoeftes sal voorsien, en ek bid ook dat jy nie sal moedeloos raak nie, en nie sal magteloos laat voel nie, maar weet dat God is in beheer, en sy plan vir jou lewe is perfek en volmaak, en hou aan vra, hou aan volhard, en hy sê hy is jou vader, en hy sê hy wil vir jou sorg, en daarom bid ek vir jou dat jy hom sal vertrou dan vir die voorsiening. En dan ook as jy gesiek is, bid ek Jehovah Rapha, God wat genees oor jou lewe, dat jy genesing in jou lewe sal beleef, dat jy Godse aanraking sal beleef, en dat jy sal weet, hy is elke tree van die pad saam met jou, jy is nie alleen nie, hy hou jou hand vas, en hy loop saam met elkeen van ons, en ons verklaar genesing oor allemaal wat die boodskap luister. Bid ook dat as jy al siek is, dat God vir jou gezond sal maak, en as jy gezond is, bid ek ook dat jy gezond sal bly. Maar onthou wat die Here Jesus sê is, as 'n vader weet hoe om vir sy kinders te sorg, hoeveel te meer sal vader nie ook vir jou sorg nie. So ek bid regtig dat jy oor niks bekommerd sal wees nie, dat jy regtig hom, jou hoop op hom sal stel, dat jy jou vertroue op hom sal stel, en dat jy sal bly vra en bly hoop en bly glo, en ook dat jy jou geestelike oë en oor en hart en verstand sal oopmaak, vir die inspraak van die Heilige Gees, vir wat die Heilige Gees wil hy ons moet doen. So staan op in die dag, en doen wat jou hand vind om te doen, werk hard, en bring jou kant, en moet nie gaan leen nie, want dit maak een mens depressief. Staan liever elke dag op, en gaan doen iets lekkers, of gaan doen iets netjies, of, en die mense sê, maar hulle het al soveel CV's uitgestuur vir mense, en hulle hoor niks nie. Maar miskien is dit net daai een wat jy nou nog weer moet stuur. Hou aan stuur en hou aan vra en hou aan klop en laat weet vir mense jy het werk nodig en moet net nie moedeloos word nie, want mens dink baie keer ook, maar dit, jy het al so baie, dis net die 1001 laaste CV wat jy dalk moet stuur, wat die deurslag gaan gee. En plaas ook op Facebook, onthou baie keer die eerste toets is ons maar jou braai test, so baie keer is het ook nodig om vir mense te sê jy kry swaar en dis nodig vir mense om te hoor, jy het hulp nodig, want hoe gaan mense weet, as jy nie vra nie, so as 'n mens hulp nodig het, neem die vrymoedigheid en vra rond mense in jou directe omgeving, dat mense dalk vir jou ondersteun en bystaan, en as jy by mense bly, help daar, moenie net sit en laat mense ontvang nie, gee uit, help, help skorrel goed was, ruim op, maak skoon, en wees fliks, al moet jy mense se plekke vir hulle uitverf of skoon maak. Enige iets, die Bybel sê, doen wat jou hand vind om te doen. So ek bid, dat ons allemaal flik sal bly, positief sal bly, gefokus sal bly, en God sal vertrou vir die grote prentjie en vir die deurbraak in elkeen van julle se lewens. En sterkte vir elkeen van julle, en mag julle geseënde dag hê. Totsiens.